Is dit ook weer tyd wat jy moet dink aan jou gesondheid? Het jy geld vir 'n medies? Het jy geld vir om na jouself te kyk? Het jy 'n pensioenplan? Het jy iets om in af te tree? Wat gaan van jou word as jy oud is? Is daar die geld? Dis hoekom dit nodig is om na jouself te kyk en te kyk na iets wat vir jou inkomste kan skep. So daar's altyd 'n rede vir iets anders as in die lewe, vir iets beters. So kyk na dit wat ek doen. Dit is 'n blueprint om net iets te begin te bou sodat jy vir jouself iets beters kan hê vir die toekoms. As 'n mens nie na jouself gaan kyk nie, wie anders gaan na jou kyk? So dit is 'n e-learning produk wat jy kry wat jou leer hoe om digitale bemarking te doen, maar wat jy ook jou herverkoopregte op het op die produk om dit te herverkoop as jy dit wil doen. Maar anders is leer jy net daar hoe om digitale produkte te kan, hoe om bemarking te doen, wat 'n baie goeie ding is, veral in vandag se tegnologiese tyd. So comment ja en ek stuur vir jou meer inligting sodat jy na jouself kan begin te kyk ook vir jou toekoms.